Ons gaan vandag verder lees uit Handelinge 3 vers 11 en ons gaan lees tot by vers 16. Terwyl die man aan Petrus en Johannes bly vashou, het die hele volk stomgeslaan om hulle saamgedrom in die pilaargang wat bekend was as die pilaargang van Salemo. Toe Petrus dit sien, het hy die volk toegespreek. Israeliete, waarom is julle hieroor verwonderd? Waarom staar julle ons aan asof ons hom deur ons eie krag of godvreesendheid laat loop het? Die God van Abraham en die God van Isak en die God van Jakob, die God van ons vaders, het sy dienskneg Jesus verheerlik, hom wat jy gelewer het en voor Pilatus verloen het. Al het hy beslis dat hy vrygelaat word. Julle egter het die heilige en regverdige verloen en geëis dat 'n moordenaar vir julle begenadig word. Maar julle het die leidsman tot die lewe doodgemaak. God het hom uit die dood opgewek. Daarvan is ons getuie is. Dit was op grond van geloof in die naam van Jesus dat sy naam Hierdie man wat jy hulle sien en ken, sterk gemaak het. En die geloof wat deur Jesus kom met in julle almal se teenwoordigheid hierdie volkomme genesing aan hom gegee. Die man wat deur Petrus en Johannes genees is en nie meer verlam is nie, is so oorstelp van blydskap hy klou vas aan die apostels en hy wil hulle nie loslaat nie. Ek weet nie van jou nie, maar as ek sulke genesingswonders lees dan wonder ek, wat sou ek doen as ek so genees is? Ek sou waarskynlik ook op en af gespring het en vasklou aan die apostels. Maar nou moet ons ook die vraag vra: As ons verstaan dat ons in Jesus Christus se naam ewige verlossing ontvang, hoe sal ons dan optree? Ons klou aan hom vas en ons laat nie los nie. Lukas sê vir ons dat hierdie skare saamgedrom daar in die pilaargang van Salemo. Dit was aan die ooste kant van die hof vir die heidene gewees, 'n gedeelte wat heeltemal onder dak was. En Jesus het ook daar ondere gegee. Ons lees daarvan in Johannes 10. En later aan het dit 'n baie gewilde plek geword vir die vroeë Christene om daar bymekaar te kom. Maar wat nou so besonder is, is die feit dat dit in die hof van die heidene was. Dit wys vir ons die Christendom het verstaan, die boodskap van verlossing in Jesus is vir alle mense, nie net die Israeliete in die binnehof van die tempelkompleks nie, maar ook vir hulle wat buitekant was, hulle wat nooit die tempelkompleks kon binnegaan nie. Hulle wat eens uitgesluit was, word nou naby getrek. En dis ook die boodskap van die apostel Paulus in die boek Efesiërs as hy sê: "Julle wat eens ver was, het nou deur Jesus Christus naby gekom." Maar nou sien Petrus dat hierdie skare verwonderd is en verbaas is. En toe hy dit sien, toe besef hy dat die aandag van hulle as apostels afgehaal moet word. Dis nie hulle wat die genesingskrag het nie. En Petrus weet hierdie is 'n guldige geleentheid om verlossing deur Jesus Christus te verkondig. En dis hoekom vra hy vir hulle en hy maak seker dat die skare weet. Julle weet mos dis nie ons eie krag of ons geloof of ons godvreesenheid wat hierdie man genees het nie. Dis die God van die verbond. Dis hoekom hy praat van die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy wil daarmee sê dis die God van ons vaders, dis die God wat met ons vaders 'n verbond gesluit het. Dis die God wat met ons vaders en met ons beloftes gemaak het en hy het nog altyd daai beloftes gehou. En net soos wat God in die verlede aan ons vaders die beloftes gehou het, beloftes oor 'n Messias gemaak het, net so moet ons mos weet en verwag dat die Here daai beloftes waar sal maak. Die beloftes van 'n Messias, van 'n gesalfde wat sal kom. Dit moet waar word, want God van die verbond is altyd getrou aan sy woord. So hoekom is jy verwonderd dat hierdie dinge gebeur? Jy moet mos verwag dat God getrou is aan sy woord. En at hierdie dinge sal gebeur soos dit beloof is en geprofeteer is. Wat hier gebeur verduidelik Petrus is dat God sy dienskneg Jesus verheerlik. Ons gaan nou 'n paar benamings hier vind vir Jesus. Die eerste een is die dienskneg. Met hierdie bewoording wys Petrus dat die vervulling van Jesaja 52 plaasgevind het. Daar was 'n profesie in Jesaja hoofstuk 52 vers 13 wat praat van die knegt, die dienskneg van God. Daar staan kyk my dienskneg sal suksesvol wees. Hy sal uitstyg, uittroon en baie verheerwe wees. Hierdie dienskneg Jesus is verheerlik met sy hemelvaart en nog steeds word hy verheerlik deur die genesing, deur die wonders en die tekens van die apostels. Dis wat hier plaasvind, sê Petrus, so verduidelik hy vir die skare. Maar wat het julle gedoen? gaan Petrus verder. Julle het hierdie dienskneg oorgelewer voor Pilatus, julle het hom verloon. Al het Pilatus gesê dat Jesus onskuldig is. So Petrus gee vir ons hier 'n kort opsomming van die oorlewering en die vonnis van Jesus. Weereens gebruik hy hier name vir die Messias wat alreeds in die Ou Testament gevind is. Name soos die Heilige en die Regverdige. Dit is name wat ons vind byvoorbeeld in Jesaja 1:4 en Jesaja 24:16. Dit is die heilige en regverdige wie jy gelever het. Dis die heilige en regverdige die beloofde Messias wie jy oorgelewer het. Meer nog, jy het die leidsman tot die lewe doodgemaak. Leidsman is 'n term wat hier dui op God wat die outeer en die gewer van lewe is. Jesus is die leier. Hy's die prins, hy's die oorsprong van lewe. Maar julle het hom doodgemaak. Dis die verskriklik hier agter. Besef julle wie julle oorgelewer het. Besef julle wie julle verloon het. Die dienskneg wat geprofiteer is, die heilig en regverdige, die gewer van julle lewe, julle skepper. Julle het hom oorgegee, julle het hom vermoor. Maar dit was nie die einde nie. Want hierdie ligsmand, die outeer van lewe, kan nie dood bly nie. Hy's uit die dood opgewek. Die graf kan hom nie vashou nie. En die oteer van die lewe skenk nou nuwe lewe vir almal wat in hom glo. En dit is van hierdie wonderwerk. So weet ons nou al reeds, soos ons vorige keer al verskeie kere gesien het, dis van hierdie wonderwerk waarvan die apostels kragtig getuig. Hulle moet vertel dat die leidsman leef. Dis nie in ons eie krag dat ons hierdie verlamde man, hierdie man wat eens verlam was, genees het nie dis op grond van geloof in die naam van Jesus Christus. Die wondergeneesing van die verlamde bedelaar het nie plaas gevind omdat Jesus se naam 'n tooverspreek is en soos 'n tooverspreek uitgespreek is nie. Die geneesing het plaas gevind omdat die verlamde man geglo het in die naam van Jesus. Miskien was dit nie 'n baie ingeligte geloof nie. Dalk het hy net 'n basiese begrip van Jesus gehad maar hy tog geglo. Baieker dink mense die naam van Jesus kan net gebruik word soos een of ander gelukbringer. As jy net die naam van Jesus gebruik of die naam van Jesus oor iemand uitspreek, dan sal jy iets kan regkry. Maar die Here laat nie sy naam so misbruik nie. Dit gaan oor die geloof in Jesus in die leidsman. Nou is dit ook nie die geloof van hierdie man wat so sterk was wat hom genees het nie. Maar dit is die Lejsman, dit is die naam van Jesus wat genesing gegee het. So God wat die oorsprong is van die lewe is ook die oorsprong van hierdie genesing, nie die apostels nie en nie die bedelaar nie. Dis nie die bedelaar se geloof wat hierdie genesing oor homself gebring het nie. Dis die Lejsman, die bron van die lewe wat deur die bedelaar se geloof gewerk het en die genesing geskenk het. En selfs daardie geloof in die naam van Jesus is geloof wat deur Jesus kom. Hier is so so belangrik vir my en jou om te sien dat selfs die geloof wat ons het in die naam van Jesus is 'n gawe van God. Geloof is 'n geskenk van Jesus af. So die krag van die genesing Leë by Jesus Christus, lê nie in die bedelaarse geloof nie. Maar die naam van Jesus is nie iets wat jy soos 'n toowerspreek net kan uitspreek nie. Dit gaan daaroor dat jy glo in die persoon, in die leidsman. En selfs daai geloof in die leidsman is 'n geskenk van Jesus Christus af. Die man is nie genees omdat sy geloof so sterk is nie. Hy is genees omdat God so sterk is. As ons genees word van siekte, dan is dit nie omdat ons geloof so sterk is nie, maar omdat God groot en genadig is. Hy maak sy naam groot deur jou genesing. En hierdie genesing het plaasgevind in almal se teenwoordigheid. Almal kon dit sien, almal is getuie daarvan, die vervulling van die profeseë van die Messias van die dienskneg, van die heilige en regverdige van die leidsman. Al hierdie profeseë word waar in die teenwoordigheid van die mense daar in die teenwoordigheid van die Israeliete. Sy opstanding, die wonderlike gevolge daarvan, is iets wat oop en bloot gebeur het en da, dis iets wat oop en bloot vertel word. Die apostels het nie erns in 'n hoekie van die wêreld in die geheim getuig nie, maar in die oopte sodat almal kan sien en weet Jesus die leidsman leef. Ons Christendom is nie iets wat ons geheim moet hou en net uitleef op sekere plekke tussen sekere mense en op sekere tye nie. Om disipels van Jesus te wees is iets wat geleef moet word tussen die mense wat ons ken en sien en tydens die alledaagse dinge wat ons doen. God van Abraham, Isak en Jakob, Vader, die beloftes van 'n Messias het waar geword en ons weet nou dit is Jesus Christus van Nasaret van wie die profete gepraat het. Ons weet ons is verlos in sy naam en hy het ons nuwe lewe gegee. Hy is die Lejsma. Help ons om vandag openlik te getuig van die verlossing wat daar in Jesus is. Amen.